Goeiedag en baie baie welkom by ons Oordenking Tyd saam waar ons bietjie gaan nakyk na 'n wonderlike boek Spreuke en dit wat dit alles vir ons kan leer. Ons is by hoofstuk 4 in Spreuke vers 23. Hy sê die volgende: Bo alles, wees versigtig met wat in jou hart aangaan. Wat jy dink, bepaal alles wat jy doen. Nou, iets in ons lewens dat wat in jou gedagtes en wat in jou hart aangaan is redelik belangrik. En daar's iets van dat ons moet bietjie aandag gee. Die skrif leer ons dat ons moet aandag gee na wat in ons hart en ons gedagtes aangaan. Maar so baie keer doen ons nie. Ons laat net toe dat gedagtes in en uitkom in ons kop. Dalk is dit soms is dit goeie gedagtes, positiewe goeters en baie keer is dit ook negatiewe goeters, negatiewe slegte gedagtes. En dit bepaal dan ook baie keer wat in ons harte aangaan en dit gaan dan baie keer oor dan ook in wat ons doen. So ek dink hier kom iets by ons op van, so ons moet begin aandag gee aan dit. Want as ons nie aandag gee aan wat ons dink en wat in ons harte aangaan nie, is die kans goed dat ons allerhande verkeer en boosheid in ons lewe en in ons gees gaan toelaat. So daar waar jy is, wil jy nie dalk vandag ook op 'n plek kom waar jy al 'n besluit neem om te sê, maar ek gaan bietjie meer aandag gee wat ek aan dink of wat in my hart aangaan. Is dit goed? Is dit reg? Is dit rein? Die Bybel sê oor en oor en oor dat ons moet aandag gee aan ons gedagteswêreld, want dit bepaal soveel van jou lewe. Op die einde van die dag bepaal dit wat jy doen, soos hierdie skrif sê. En dit wat jy doen is jou karakter, en jou karakter is wie jy is. So al die goed begin terug by jou gedagtes en by jou hart. So hoe lyk jou hart? Hoe lyk jou gedagtes? Is dit in God se wil? Kom dit vanuit die skrif? Is dit positief? Is dit opbouend? Gaan dit vorentoe? Of is dit permanent negatief? Is dit permanent iets wat mense, ander mense afbreek of wat jy sien net die negatief raak in die wêreld of wat rondom jou aangaan? God kom nooi jou vandag in hierdie skrif en sê maar wees versigtig wat daar aangaan. Maak liewer volgens my wil, maak liewer positief saam met my, in verhouding met my. Kom ons maak dit ook vandag ons gebed. Here, so baie dankie dat ons net kan half besef, Here, dat daar soveel goed in ons koppe en ons gedagtes kan aangaan. Here, dat daar soveel goed, Here, in ons harte kan aangaan. Here, maar soos hierdie skrif kom sê dat ons moet aandag gee aan dit. Dat ons moet fokus, Here, dit wat ons aan dink en dit wat in ons harte aangaan. Here, want soms laat ons dit goed net in en uit kom. Here, dit sweef in en uit. Maar Here, hier kom U net en sê vir ons, maar kom ons gee aandag. Here, kom ons maak dit positief. En Here, mag dit as absolutely net dit wees. Here, Heilige Gees, mag U ons help, Here, dat ons dit volgens U wil sal doen. En Here, dat ons dan ook goeie en heilige gedagtes sal hê. En wanneer daar slegte goed inkom, Here, dat ons dit teenoor U sal vat en vir U sal vat en sê, Here, hierdie goed wil ons nie in ons lewens hê nie. Maak dit reg en help ons. Here, dankie dat ons U kan ken in hierdie tipe van dinge. In Jesus naam bid ons dit. Amen en amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Onthou, kyk wat in jou gedagtes aangaan, kyk wat in jou hart aangaan. Tot ons jou weer sien, goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.